Die vernietiging van Dungan het nie meegebring dat die Natalse voortrekkers nou vry was om hulle republiek op te rig nie. Engeland was geensins van plan nie om af te sien van sy afspraak dat die boere Britse onderdane sal bly, waar hulle ook al mag gaan. Ook was die Britse regering hoegenaamd nie van plan dat 'n onafhanklike boerenrepubliek met 'n eie seehawe en verbinding tot die groot buitenwereld tot stand kom nie. Dit is dan Port Natal. Daarom het op 2 mei 1842 een klein Britse mag met 3 kanonnen na optocht oor land van die oostelike provincie af aangekom om kamp op te slaan in die nabijheid van die hawe. Die aanvoerder was kaptein T.C. Smith. Sergeant Bethune? Kaptein! Laat die mannen uitval en kamp opslaan en laat my paard verzorg. Goed, kaptein. Uit, vol! Barclay, Adams en Young. Yes. Rapporteer voor kampplichten. Yes, sir. Corporaal Telton, neem bevel door voorraden. Goed. Corporaal Niklas, reel die wachten. Mag ik u welkom heet, kaptein Smith? Excuse. Goeiedag, meneer. Ek is King, Richard King, of sommer Dick. Ek kom maak graag kennis. Aangename kennis, meneer King. Dus gaaf om een plaatselijke Brit te ontmoet. U kent die omgeving? Ja. Waar is die boerense kamp, meneer King? Daar oorkant bij Congella kantein. O ja, net my verkyker op hulle instel. Nou ja, ons sal gauw gemoedelijk klaarspeel en dan belangrike dinge aanpak. U sal my vergewe. Ek dink nie, dit is net een kwestie van gauw gemoedelijk klaarspeel nie, kaptein Smith. Hulle is knapvechters. Boch, meneer King, absolute boch en onsin. Hulle beteken niks. 1, 2, 3 sal my manne hulle afhandel. Nou, waar is my verkyker? Laat ek hulle weer een bykie bekyk. Ja. En in die boerenkamp? Ja. Hulle slaan kamp op om, Pieter. Ellendig en spul goed. Hoe kom los hulle mens nie in vrede nie, he? Geef ek die verkyker hier aan iets, dat ek ook nie goed sien. Dit weemal daar, he? Ek hou net niks hiervan nie. Ons sal goed bevriend geraak met die Engelse mens hier in Port Natal. Die waarheid is, die Engelse handelaars het al met ons begin sympathiseer en saamwerk. Maar nou, met die Engelse troepen mag hier, ek weet nie. Het sal die plaaslike Engels laat voel dat hulle posisie nou verstevig is. Ja, buitendien, bloed is dikker as water. Gaan ons beklei, Andries. Om Pieter, een militaire botsing is mondelik. In ieder geval, sorg bietjie dat die burgers opruk nader naar die hawe toe. Die boeren kan bly hier by Congella. Ek moet nou eerst die kant toe. Waarvoor kant toe, zeg je, Andries? Ek ga met die Engelsman praat, oom Pieter. Hy moet degelijk verstaan hoe ons oor hulle komst voel. Tot later, oom. Ga praat met hom, ja. Die Engelsman hou daarvan om oor een ding te praat. Onderhandel, ja, die kan hy. Sommer jaar in en jaar uit. Ja, nee. Onderhandel is sy kos. Want onderhandel maak me nou nie seer, nee. Halt! Hoe gaat dat? Ontspan, boete, en sê my waar is jou bevelvoerder. What? Your commanding officer, where is he? Oh, straight through, sir. The tent with the flag. Dankie, ja. Goeiedag. Wie is die man? Andries Pretorius, commandant van die boeren. Dag, commandant. Dag, meneer King. Ek kom die kaptein spreek. Oh? Wel, dis kaptein Smith en dis commandant Pretorius. Kom gesels in die tent, commandant. Kom binnen. Dankie. Sit. Dankie. Ek wil u bedank dat u kom kennis maak het. Ek het gemerk, u doen het nie, toe doen ek dit maar. Ja. Ek het gekom om protes aan te teken, kaptein. Protes? Eerlijk waar, commandant, ek verstaan nie waar u die recht krijg. Ek het gekom om protes aan te teken, kaptein, teen die teenwoordigheid hier in Port Natal van Britse troepen. My mense vind u teenwoordigheid hier iets wat ongemakkelijk. En om die waarheid te sê, oorbodig. Wat? Ek versoek dat u u mag onttrek. My opdracht was om hierheen te kom, commandant, en hier sal ek bly. Het u Port Natal kom beset. Soos gesê, was my opdracht om hierheen te kom. En u geen die pad nie. Beveel u my?
Ik kan niet zo bevel uitreik zonder opdracht van mijn volksraad in Pieter Maritzburg. En ik kan niet mijn machten onttrek zonder opdracht van mijn gouverneur in Kaapstad. Schaakmat, commandant. Ja, jullie gepraat leidt tot niks. Precies, commandant. Ik blijf tot ik verdere bevelen ontvang. En diezelfde geldt blijkbaar voor u. Krijg die Engelse beest hier tussen ons beesten uit, Jelle, opschuit! Moet wij ze niet vertalen? Ach, loer je een man, schij die vrienden! Wat zullen wij er aan hier aan is? Dus die Engelsen zoals onze commandant, dat hield hem al die mekaar met ons. Alweer? Ja, commandant, dat is nou elke dag ze doen. Ja, er had ons nou genoeg gehad daarvan. Ja. Een opdracht van die volksraad dat ik geëist dat hij die haven verlaat. En daar zal nog steeds. Vat los, Hannes. Jaag het samen met ons weer aan. Wat ze boch. Kijk daar, sergeant. Neem hier die verkijker en kijk wat doen hulle. Hiervoor zal hulle boet. Sergeant! Kaptein! Vanavond val ons hulle kamp bij Congela aan. Ja, kaptein. Ons zal 150 man en kanonen neem. Ons zal optrek tussen die strand en daar die bossen wat evenwijdig milicees trek. Ons zal ook een houwitser op een boot plaas. En een paar mannen kan in die vlak water samen die boot bewegen, zodat hulle Congela onder skoot kan krijgen van die zeekant af. Lijkt half mooi als een mens zo die baai kijk, hè, Pieter? Ik meen nou met die hellermaan en zo. Ja, ik zei, Jacobus Davel. Geen wonder niet. Die commandant zit ons klomp oma hier op die strand bij Congela als het tweede wachtpost. Ons is eigenlijk niet eens meer weerbaar, niet? En zoals je zei, al wat ons kan doen is om te kijken hoe mooi die baai is. Ja, kom boch jij, Piet Joubert. Ik kan dan nog mijn peperhoek op. Waar is die twakzak? Huh. Jij dan, man, krot, laat je in je eetwakken. Wacht, stil. Hoor jullie hoe spring die vis vanavond in die water? Hoort lekker te vangen vanavond. Hulle is na bij die strand. Kijk, bietjie zo. Jacobus, dit is sommer groot vissen vanavond. Kijk daar langs die strand. Die vis dra die rooie baantjes van Koningin Victoria is de regimente. Wat zeg je dan, Piet? Dat is zo, ja, Jacobus. Dat is zo. Wacht. Laat ik met mijn oort in die grond luister. Hulle trek zo vrachtig op. Die zwerkaters. Maar hoe het hulle bij ons eerste wacht van 150 man voorbijgekomen? Hier is moos van die jongvoetgangers ook. Waar is hulle? Hannes! Wat is dit, oom? Hannes, hier is groot moeilijkheid. Die Engelsen bekruip onze kamp. Wat? Die commandant met zijn wachtpost is niet langs aan zijn bossen. Neem vier keer al samen gaan roepen, commandant. Goed hoor. Sergeant, tonight we've got the boss. Ons is bij een wachtpost van 150 man voorbij. Stel jou voor. 150 van hulle en hulle kom niks achter nie. Soos ek vir meneer King gesê, die boere beteken niks. Ons kom nou nader in die kamp, kaptein. Doe maar die julle spul slaap. Hulle gaan verras word vanavond. Sien, commandant, hulle. Nou, toe nou. Die Engelse kom nader. Hulle gaan verras word vanavond. Kameraal, commandant. Stel die wacht in die dunlinie al langs die bos op. Wacht vir die bevel. Goed, commandant. Pieter, ek my al gelukwens met julle waakzaamheid. Dit was eintlik Jacobus Davel. Hy het gedink hy hoor die visse spring. Ek verstaan net nie hoe hulle by die eerste wacht verby is. Nogal my broer Bart wat in bevel is daar. O, Hannes, alles reg. Alles reg, commandant. Goed, sta gereed. Goed. No!
Na slechts een half uur se veg, het die Britse mag wild gevlug terug na hulle kamp. Meer as 100 dooies, gewondes en vermistes. Ook het die Britte nou sonder hulle kanonne en trekvee gesit. Een derde van sy mag het in die slag geblei en hulle was so te sê sonder kos en voorrade. Een spul ongedisciplineerde swerwers, vlaktebewoners. Hoe kon hulle ons gestraan so'n verskrikkelijke neerlaag toedien? Waar het ons verkeerd gehandel, waar? Jy wou my daar die eerste dag waarskie dat ek hulle onderskat, nie waar nie, meneer King? Wel, kaptein. Nie waar nie, Dick? Ja, kaptein Smith. En nou is ons beleer vastgepen. Al hoop op redding is versterking in die Kaapkolonie. En dit slechts as ek een boodskap kan deurkry so toe. Dis waarom jy my dat roep het? Ja. Ek dink reeds die heel dag daaraan om die waarheid te sê. Die ganse Britse Ryk sal trots wees op jou, Dick King. As ek dit maak, ja. Hoe gaan jy te werk? Ek sal twee pere in een bediende neem. Vannacht sal ek van daardie punt tot by die bluf moet oorswem. Sal nooit by die boere verby kom andersins nie. Dan moet ek deur land Gramstad toe. Dis mos die naaste Britse hoofkwartiere. Dis 400 myl, Dick. Dis gevaarlike wêreld. Ek hoop maar vir die beste. Ons sal nie lang hier kan uithou nie. Dis vandag 24 Mei. Jy sal asseblief so gauw mondelik moet maak, Dick. Ons is in nood. King se fantastische reis het 9 dae geduur. Versterkings is onmiddellik gestuur. Hulle het Port Natal in 'n skoener en in 'n oorlogskip begin bereik teen 24 Junie. Die kanonne gereed, Kopperaal? Ja, Kopperaal. Ons moet verhoed dat daar die skoener die hawe binnenvaar. Hier van die punt af het ons hulle mooie onderdekking. Wees vir die burgers om oorgehaal te staan. Hulle is gereed, kommandant. Ja, as die skoener vastval hier op die sandbak in die monding, dan het ons hulle. Kyk hoe skep die wind die skoener. Hy kom. Daar die wind gaan hem oor die sandbank soot. Hy kom deur. Vuur! Hulle draai nou hulle kanonne op ons. Hou aan, vuur! Dan die ander skip, daar die oorlogskip. Hy laat sak sy roeibote vir soldaten. Dag, hulle mik vir die oopkoot tussen ons en Smitse kamp. Nou is ons tussen twee vieren. Hannes, geef bevel om die stellings te ontruim. Hier sal hulle ons uit mekaar skiet. Ontruim die stellings, die merkiganten. Roer julle daar, val terug, val terug. Hierdie Britse oorwinning ten spijt dat Pretoria's geweier om hulle gesag te erken. Gevolglik het die Britte hulle tot ander, minder ethiese methodes gewend. Hierteen is ons nie bestand nie. Die vuil goed. Om nou die Zulus teen ons te gebruik, he. Ons vee te steel en om ons mense te vermoor. Sulke vuil goed. Nee, hierteen is ons nie bestand nie. In die omstandighede is dit onmoontlik om teen die Engels te veg en ons gesinne teen die Zulus te beskerm. Waar jy nou, kommandant? Ons val terug na Pietermaritzburg, so dat die volksraad bijeen kan kom om te besluit oor die kwestie van aanvaarding van die Britse gesag al dan nie. Dinge dan al zoveel, Andries. Ja, Pieter. Ongelukkig, ja. Burgers, burgers! Dis kinderachtig om te dink dat dit nie een zwaar besluit is nie. Nie een van ons wil onder Britse gesag staan nie, nie een nie. Maar die meerderheid van hierdie quorum en ook kommandant Pretorius het nou besluit in gunste van oorgawe. Daar staan ons niks anders te doen nie. Burgers, ek stel voor dat ons die kanonne en ander eiendom wat in ons hande gevallen teruggee en die krijgsgevangenis bevry. Maar ons eis dat die eed van trouw aan die Britse regering nie van ons verwacht word. Nee, nee. Neef Andries. Oh, dag Johanna. Half ingedacht as ek die ding so kyk. Ja, ja, mens maar baie kwellings hierdie tyd. Ek het gekom verneem juis. Waar staan sake nou? Is dit gerus, Johanna? Neef Andries, as ek slechte tyding moet aanhoor, hoor ek om staan. Sê. Wel, Josiah Kloete het namens die Britse regering beloof om ons private eiendom te respecteer.
Die burgers gaan huis toe gaan met behoud van leper en geweers, om hulle teen die Zulus te beschermen. Hulle sal besitreg van ons plaas erken. En ons moet ons regering handhaaf tot tyd terwyl hulle oor die toekoms van Natal besluit. O, hulle sal nou oor 'n volk en 'n land besluit. So al of hulle dink hulle is die almagtige. Die Britse ryk het nog immer 'n redelike hoë dink van homself gehad, ja. Maar wat nog? 'N proklamasie van amnestie vir al die burgers wat deelgeneem het aan die stryd is uitgevaardig. Behalwe? Hoe bedoel jy nou, Johanna? Ek weet van die ding, neef Andries. Behalwe? Behalwe paar leiers. Waarom Prinsloo, jy burger, Michiel van Breda en sy seun Servaas. En ek. Nou hoor ek my naam word geloof van die lys geskraap. En nou? En nou is Josia Kloete terug Kaap toe. En sy jonger broer Henry kom juni maand oorneem. Intussen sal Smith bevel hou. Die kortsigtige aap. Maar toe maar, ons is reg vir Henry Kloete. Hy is 'n fyn kerel, Johanna. Knap wetsgeleerde, diplomaties. En hy respekteer ons Afrikaners. Hy sal seker probeer om die twee bevolkingsgroepe te versoen. Dit maak ons nog nie vry nie. Nee, ons wag vir kammige Henry. Jy moet nou nie staan en verkeerde dinge doen nie, Johanna. Kyk, Andries. Julle mansmense is nou in 'n moeilike posisie. Julle durf niks doen nie. Dan is dit krygsoortreding. Ek gaan al die vroumense by mekaar maak. Ons sal verkamptige Henry in die hofsaal opsluit en hom presies vertel wat daar te vertellen is. Laat hy maar kom. Maar verstaan dan nou, liewe dames. Ons is geen liewe dames nie, meneer Kloete. Ons is onderdrukte boere se vroue en ons is hier in 'n deputasie om... Mevrou Smit, ek weet dit so goed. Maar u moet begryp dat dit die verloop van sake is. Kyk, die Volksraad het eers geëis dat Brittanje slegs die kusstrook in besit neem, terwyl die res van Natal 'n onafhanklike republiek bly. En wat was verkeerd daarmee? Ons het algehele oorgawe geëis. En u weet goed hoe die duiwel in julle ons mense daarmee gemaak het. Dit was soos 'n storm in hierdie einste Pietermaritzburg. Byna 1000 gewapende burgers het uit die Vrystaat hier aangekom om ons Natallers tot verzet aan te moedig en ons te help. Die ding het later glad op twee partye uitgeloop. Ek weet die dinge, mevrou. Ek weet ook dat die burgers uit die gebied agter die Drakensberg weer wou weg. Maar die seggenskap het natuurlik by u Volksraad berus. In ieder geval, toe het ons onderneem om Britse gesag te beperk tot die gebied tussen die Drakensberg en die see. Toe die Vrystaaters huis toe gegaan, ja, en gesê ons het hulle in die steek gelaat. Dis nie net jy wat die dinge weet nie, meneer Kloete. Maar die feit dat ons die dinge weet, laat ons nie beter voel nie. Die oorheersende faktor, mevrou Smit, bly dat u Volksraad ons voorwaardes aanvaar het. Verdere verzet is dus nutteloos. Maar wat jy nie weet nie, meneer Kloete, is dat die meerderheid van ons reeds besluit het om nie in Natal te bly nie. Om terug te trek na die binneland. Kyk, ons is nie lus vir allerhande slim politieke bog nie. Gewone mense praat nie soos politieke mense nie. Ons praat nie met planne nie, ons praat met eerlikheid. En ek sê nou vir jou, julle het ons land ingeval. Julle het ons hawe gevat. Julle het die toegelaat om ons te oorrompel. Julle het ons vlag onderdruk en ons land ruineer. Ons is moeg van swerwe en leiding, meneer Kloete. Maar ons sal weer 'n slag oor daai berge trek, na die vryheid of na die dood. Mevrou Maree sal nou 'n memorie aan jou oorhandig, meneer Kloete. Dis deur meer as 400 vroue geteken. Ons klaar daarin oor die onreg ons aangedoen. Ek stel nie daarin belang nie, mevrou. Ek is ongelukkig haastig. Ek moet nou... Henry Kloete, vandag gaan jy luister. Jy kan nie hieruit nie. Daai deure is gesluit. Ek maak beswaar, mevrou. Dit is rustig. Maak jou beswaar, meneer Kloete. Maak maar beswaar. Maar ek sê vir jou, al die mooi beloftes wat hier gedoen is, smaak soos asem in my mond. Ons het goed en bloed gegee om onder die Britse vlag uit te kom. Maar al moet ons skaalvoet en blootshoof oor die Drakensberge loop, sal ons nie onder julle vlag berus nie. S
So was die moed van die voortrekkers en van hulle vrouwen. Natal het 'n Britse kolonie geword, maar soos Johanna Smit beloof het, het die meerderheid weer oor die berge getrek en hulle ewige soeke na die vryheid wat hulle toegekom het.